Die vraag waarmee ons sukkel is nie waarop ons uitgemis het of hoe laat ons nog dit gebeur in ons lewens met die tyd wat ons oor het nie. Die regte vraag is ook nie wanneer nie. Die vraag is, waar spandeer jy die meeste van jou tyd? As ek hierdie uurglas vat en ek draai hom om, is daar drie dele. Dit wat in die onderste gedeelte val, is dit wat verby is. Dit wat bo nog lê, wat nog tyd het om deur te loop, is dit wat nog op pad is. En die probleem wat ek en jy het, is dat ons leef of in dit wat nog op pad is, of in dit wat verby is. Die enigste plek waar ek en jy kan leef en ons tyd in moet spandeer, is hier in die middel. In hierdie deel. In die nou. Want dit is waar lewe gebeur. God openbaar homself nie net in dit wat reeds gebeur het en in dit wat op pad is nie, maar God openbaar homself aan ons in die nou.